Goeiemôre en weer eens baie welkom hier op ons Saterdaggroep vir ons oggendoordenking tyd. Dis lekker dat jy ingeskakel het. Ons is aan die einde, dis die laaste dag van oorwinter in die Psalms. En kom ons sluit af met een van daai kosbare mooi Psalms, Psalm 42 vers 1 en 2. En ek dink jy ken dit. As ek dit gaan begin noem, gaan jy sê, "O, ek het al daai ene gehoor, né?" Hy sê, "Soos 'n wildsbok wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek in die tempel ingaan en voor God verskyn?" Soos ek sê, is 'n baie bekende psalms. Honger en dors, soos 'n bok wat in die woestyn soek na water, so moet ek en jy soek na die teenwoordigheid van die Here. En hier is die woorde, ek wil nie sê soos nie. Soos 'n bok soek na water in 'n woestyn, so moet ek en jy soek na die teenwoordigheid van die Here vir ons siele. En kom ek gee dit vir jou. Ek en jy leef in 'n woestyn. Ek weet nie van jou nie, maar hierdie wêreld is boos. Mense leef nie vir God nie. Mense praat nie oor die Here nie. Ek en jy leef in 'n woestyn by die werksplekke, in verhoudings, tussen mense, in besigheid. Dink gou mooi. Nêrens gee hulle vir jou die Here nie. Nêrens gee hulle vir jou iets moois nie. Nêrens sit jy net terug en, "Ah, hier kom die goedheid van die Here oor my nie." Nee. Ons leef in 'n woestyn. En daar's baie mense wat tevrede raak in die woestyn en nooit honger en dors na die versadiging van God vir jou siel nie. Maar kan ek sê, as jy eers sy koue water geproe het in die woestyn en jy het sy teenwoordigheid al geleer ken en jy weet wat hy vir jou kan doen om jou te dra in hierdie dorre woestyn harde lewe van selfsug en haat en mense en trap en skel en vloek en skelm en alles. As jy al sy koue water geproe het, dan weet jy wat sê hierdie skrif. Here, ek honger en ek dors soos 'n wildsbok na U, wat my siel kan versadig met die goeie. En waar kan ek gaan om dit te kry? Wanneer kan ek in die tempel ingaan, sê hy. Nou, ek kan vir jou sê môre. Jy kan môre in sy tempel ingaan. Môre is Sondag, so jy kan kerk toe gaan en in sy teenwoordigheid ingaan. Maar kan ek jou vra, kry hy hierdie honger in jou, hierdie dors in jou? Moenie tevrede raak met die woestyn lewe nie. Moenie sê this is as good as it gets nie. Die lewe is maar hard, die woestyn is daar, die Here is nou en dan beleef jy hom in 'n kamp of op 'n aand of 'n dit of 'n dat. Nee. Sê Here, elke dag, elke oggend soek ek U teenwoordigheid soos 'n wildsbok in 'n woestyn soek na vars waterstrome. So soek ek elke dag vir my siel 'n ontmoeting met U. Ek gaan nie tevrede wees as ek U nie elke dag ontmoet nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, create in ons hierdie honger. Laat ons besef wat ons mis. Maak ons versadig met net U koue water uit U teenwoordigheid uit, Here. En Here, help ons om nie blind te raak en te dink this is as good as it gets nie. Dat ons maar dink U is nie daar nie. Here, skep in ons hierdie hongerte van hierdie wildsbok om te sê ek sal elke oggend met die Here ontmoet en ek sal nie tevrede wees totdat ek gedrink het van die fontein van lewende water nie. Dankie daarvoor, Here. En dan waar kan ons gaan? Wel, ons kan kerk toe gaan. En ons kan saam met gelowiges sing en bid en met U ontmoet. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Dankie daarvoor. Amen. Liewe vriende, môre eredienste, sien jou daar, geniet dit. Kom ontmoet die Here, wees soos 'n wildsbok, honger en dors en soek die vertroosting vir jou siel. Here seën jou. Ek sien jou weer Maandag. Goed gaan. Trots geborg deur Evergreen Turf.